Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed en dat jy uitgerus is en lus en gereed is vir hierdie nuwe dag. Matteus 17, so vanaf vers 24 is 'n mooi gedeelte. Jesus en sy disippels, veral Petrus, word gekonfronteer om hulle belasting te betaal. En dan antwoord Jesus en hy sê dis reg, ons gaan dit betaal. Maar Jesus doen 'n vreemde ding. Hy sê vir Petrus, Petrus, daar in vers 27, hy sê, gaan vang 'n vis. Maar sodra jy die vis gevang het, moet jy sy mond oopmaak en binne in sy mond sal jy 'n muntste kry. Kom ek lees dit vir jou, Matteus 17:27. Maar sodat ons nie hulle aanstoot mag gee nie, gaan na die see, gooi 'n hoek uit en neem die eerste vis wat opkom. En as jy sy bek oopmaak, sal jy 'n staarter vind. Neem dit en gee dit vir my en vir jou. Jesus sê, daardie vis wat jy gaan vang, sal 'n muntstuk in hê. Neem die muntstuk en gaan betaal ons belasting. Jesus kon die tempelbelasting op baie maniere betaal het. Hy kon dit eenvoudig laat verskyn het in 'n wonderwerk of iemand kon dit vir hom gebring het, maar hy kies 'n ongewone manier, 'n muntstuk in 'n vis se bek. Dit leer my dat God se voorsiening is nie beperk tot ons logika nie. Ons dink dikwels God moet op 'n sekere manier werk, met 'n salaris of 'n bonus of hulp van mense. Maar hier wys Jesus my weer dat God gaan selfs deur die skepping voorsien. Petrus moes gaan visvang. As hy nie gehoorsaam was nie, sou hy nooit die wonder beleef het wat Jesus hier besig was om te doen nie. Die deurbraak het eenvoudig in sy gehoorsaamheid gelê. En hierdie munt was net genoeg vir Jesus en Petrus. Nie te min nie, nie te veel nie, presies. Die vis met die geld in sy bek, ja, dis ongewoon, maar dit is hoe Jesus is. Hy werk nie altyd op dieselfde manier nie. Hy werk nie dieselfde met twee verskillende mense nie, want die Here is nie beperk tot ons logika nie. Miskien het jy 'n probleem, miskien het jy 'n behoefte, miskien het jy iets nodig en jy het alreeds vooruit gedink hoe die Here gaan voorsien of hoe die Here moet werk. Vanmôre wil die Here vir jou sê, moet my nie in 'n boks sit nie. Ek is in staat om te doen ver bo kan wat jy kan bid of dink. Glo net en ek sal voorsien. Here, dankie dat U ons vanmôre leer dat U kan, U wil en U gaan. Help ons, Here, om nie planne te maak nie, maar om op U volkome te vertrou. Amen.